Numeri hoofstuk 2, die indeling van die kamp. Die Here het toe vir Moses en Aaron gesê, hulle moet elkeen onder die vaandel van hulle stam gaan staan. Hulle moet reg rondom die tabernakelkamp opslaan. Juda, Isaskar en Sebulon moet aan die ooste kant, waar die son opkom, onder hulle onderskeie vaandels kamp opslaan. Hier is die name van die stamme, hulle leiers en die getalle van hulle weerbare manskappe. Juda se leier is Nachson, seun van Aminadab, met 74.600 manskappe. Isaskar se is Netanel, seun van Suar, met 54.400 manskappe. Sebulon se is Eliab, seun van Gelon, met 57.400 manskappe. Die manskappe aan Juda se kant is dus 186.400. Wanneer die kamp versit, moet hierdie stamme eerste begin beweeg. Ruben, Simeon en Gad moet suid van die tabernakel by hulle vaandelskamp opslaan. Hier is hulle stamme, leiers en getalle. Ruben se leier is Elisur, seun van Sedeur, met 46.500 manskappe. Simeon se is Selumiel, seun van Surisadai, met 59.300 manskappe. Gad se is Eljasaf, seun van Reuel, met 45.650 manskappe. Almal aan Ruben se kant is altesaam 151.450. Wanneer Israel verder gaan, moet hulle tweede vertrek. Die Leviete sal van die middel van die kamp af vertrek. Soos hulle gestaan het, het die stamme in dieselfde volgorde agter hulle vaandels aangetrek. Ephraim, Manasse en Benjamin moet by hulle vaandels wes van die tabernakelkamp opslaan. Hier is hulle volgens stamme, leiers en getalle. Ephraim se leier is Elisama, seun van Amihud, met 40.500 manskappe. Manasse se is Gamliel, seun van Pedasur, met 32.200 manskappe. Benjamin se is Abidan, seun van Gidoni, met 35.400 manskappe. Die manskappe aan Ephraim se kant van die tabernakel is 108.100. Hulle moet altyd derde versit, net na die Leviete. Dan Aser en Naftali moet by hulle vaandels noord van die tabernakelkamp opslaan. Hulle is volgens stam, leier en getalle soos volg. Dan se leier is Achieser, seun van Amisadai, met 62.700 manskappe. Aser se is Pagiel, seun van Okran, met 41.500 manskappe. Naftali se is Agira, seun van Enan, met 53.400 manskappe. Aan Dan se kant is daar altesaam 157.600 manskappe. Hierdie stamme moet laaste vertrek aan die agterkant. Volgens hulle families ingedeel was die groot totaal van die Israeliete dus 603.550. Soos die Here vir Moses beveel het, was die Leviete nie by hierdie getalle ingereken nie. Die Israeliete het gemaak presies soos die Here vir Moses gesê het. Elke stam het volgens sy familie en onder sy eie vaandelkamp opgeslaan en weer getrek. Tot sover.